Goeiedag maatjies. Welkom by Storietyd saam met my, Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar julle slim maatjies weet al, voordat ons kan aangaan, moet ons eers stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, dankie vir Storietyd. Dankie dat ons deur die Bybel kan reis en soveel dinge van U leer. Dankie dat elke maatjie super duper spesiaal is vir U. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Josef se kleurvolle jas. Jakob het 12 seuns gehad. Die jongste een se naam was Josef. Jakob was so bietjie liewer vir Josef as vir die ander. Jakob het toe vir Josef die pragtigste, kleurvolste jas gegee. Sy broers was baie jaloers op die pragtige jas. Hulle wou ook sulke mooi jasse gehad het. En hulle wou ook graag gehad het dat Jakob so lief vir hulle moes wees soos wat hy vir Josef was. Een nag het Josef 'n droom gehad. Die volgende oggend vertel hy dit vir sy gesin. Hy vertel hulle hy het van 'n land vol koringare gedroom en al die ander gerwekoring het voor sy koring gebuig. Josef het weer gedroom van die son, die maan en 11 sterre wat voor hom gebuig het. Sy pa en sy broers het toe begin wonder, wil hy nou vir hulle verduidelik dat hulle eendag voor hom gaan moet buig? Dit het sy boeties woedend kwaad gemaak. Hulle besluit toe om vir Josef in 'n leë put te gaan gooi. Hulle weet toe nie wat om met hulle broer te doen nie. Toe sien hulle daar kom 'n karavaan vol kamele verby. Toe besluit hulle dis handelaars. Kom ons verkoop vir Josef aan hulle. Dan kry ons ten minste 'n bietjie geld vir hom. Hulle vat toe sy jas wat vol klere was en maak dit vol bloed en gaan vertel vir hulle pa dat 'n wilde dier het vir Josef gevang. Die les van die verhaal is: dit is nie mooi om jaloers te wees nie. Like, follow, subscribe as julle van Storietyd hou, dan sal julle weet as Juffrou Jolie 'n nuwe video opsit. En moenie vergeet om vir julle kerke en julle skole te vertel dat Juffrou Jolie graag by julle wil kom kuier nie. Baie Jesus liefde, tot volgende week maatjies, dan reis ons verder deur die Bybel.